Goeiemorgen en welkom bij ons ochtendoordenking. Ek lees vanoggend vir ons twee gedeeltes, weer een gedeelte uit Filippense 1 en dan een gedeelte uit Romeine hoofdstuk 8. Filippense 1 vanaf vers 12 vandag. Broers, ek wil hê julle moet weet dat wat met my gebeur het in werkelijkheid tot bevordering van die evangelie gelei het. Sodoende het dit by die hele praetorium en al die ander bekend geword, dat ek ter wille van Christus in gevangenskap verkeer. Ook waag die meeste van die broers in die Here, omdat hulle as gevolg van my gevangenskap vertroue gekry het, dit baie meer om die woord vreesloos te verkondig. Sommige verkondig Christus wel uit jaloesie en twisgierigheid, ander echter uit goedgesindheid. Hulle doen dit uit liefde, omdat hulle weet dat ek bestem is om die evangelie te verdedig. Maar die ander verkondig Christus uit selfsugtige ambisie, nie met oprechte motiewe nie, maar met die bedoeling om vir my in my gevangenskap verdrukking te veroorsaak. Wat maak dit echter saak? In elke geval, of dit met bybedoelings of in waarheid is, word Christus verkondig en daaroor is ek vol blydskap. Lees ons Romeine 8 vers 28 tot vers 30. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir hulle wat hom liefhet, vir hulle wat volgens sy voorneme geroep is. Want hy het hulle wat hy reeds tevore geken het, ook vooruit bestem om gelijkvormig aan die beeld van sy seun te word, sodat hy die eersgeborene onder die broers kan wees. En diegene wat hy vooruit bestem het, het hy ook geroep. En diegene wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek. En diegene wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Geliefdes, wanneer Paulus praat, is hy baie vinnig om die soevereiniteit van God oor sy lewe te erken. Baie vinnig om te sê, maar niks wat met my gebeur, is maar net toeval nie. Ja, Paulus kom en hy kom bevestig aan ons, dat alles wat met hom gebeur, die werking van God se magtige hand is. En dit is 'n baie belangrike belydenis. Want met die eerste oogopslag kan ons dink, dat Paulus se bediening klaar is. Ek het sondag daaroor gepreek. Paulus is nou in Rome onder huisarrest. Paulus wag op sy verskyning voor die keizer, heel waarskynlik aan iemand anders vasgeboei. En dit beteken toch, as ons weet wie Paulus was, dat die werk van die evangelie tot stilstand kom of nie. Maar alhoewel Paulus 'n man is wat baie in sy lewe ervaar het, baie swaar kry en teespoed op sy pad gekry het, het God homself altyd getrou bewys. En Paulus het bewyse hiervan gesien, terwyl hy in Rome was. Hy sê, ek wil hê, julle moet weet, broeders, dat die dinge wat met my gebeur het, eintlik uitgedraai het ter bevordering van die evangelie. Dat dit wat Satan en dit wat die goddelose mense vir die kwaad bedoel het, het God ten goede gebruik, veral vir Paulus se verkondiging van die evangelie onder die Caesar en sy huishouding en verder. Wat 'n belangrike belydenis, wat 'n wonderlike belydenis. God werk in en God werk deur alle lewensomstandighede om sy wil te laat geskied. Wat 'n seën in jou en my tye van beproewing. Wat 'n seën vir jou en my geloof. Wat 'n seën vir jou en my hoop op Jesus Christus. En wat 'n seën vir die werk van die kerk vorentoe. Ongeag die oppositie, niks kan die evangelie verhinder nie. Die Here God is aan die werk om selfs die beproewinge van hierdie lewe te verander in geleenthede vir sy lof
en vir sy eer. En waar is daar dalk 'n groter getuie daarvan as Paulus in hierdie omstandighede? Kom ons dank die Here God vir sy genadige en soewereine hand in jou en my lewens. Laat ons nie oorweldig word of moedeloos word met beproewinge van die lewe nie, maar laat ons herinner word aan God se nabyheid. Laat ons onsself beskikbaar stel vir sy gees en sy woord in ons lewens elke dag. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God, ons Hemelvader, wat 'n belydenis kan Paulus nie hê nie. Belydenis dat ongeag wat gebeur, U laat alles ten goede meewerk. Here, en dan sit ek en ons sien ons beproewinge om ons sien ons bekommernisse en ons sien ons swaar kry, en dan besef ons, maar U laat alles ten goede meewerk. U almagtige, U soewereine hand in ons lewens, U genadige hand in ons lewens, en daarvoor, Here, wil ons U dank. Want alles is onverdien. Heilige Gees, kom lei ons, laat ons nie oorweldig of moedeloos word met dit wat op ons pad kom nie. Met die beproewinge en die afdraaipaaie van die lewe nie. Nee, ons vra, Heilige Gees, kom herinner ons aan God se nabyheid. Kom herinner ons aan U teenwoordigheid in ons lewens, kom herinner ons aan die woord Jesus Christus se offer. Ja, dat ons daaruit sal leef en dat ons daardeur sal bly wees, sal getuig, soos Paulus, dat God in en deur alle lewensomstandighede sy wil laat geskied. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanoggend saam Psalm 46, die eerste vers en dan ook vers 3a en 6b gekombineer. Elkeen vandag 'n geseënde dag hê en hy weet dat die Here klaar die pad ken en dat hy alles ten goede laat meewerk. Tot 6 uur môre oggend. Totsiens.